Kleuters van die Boitshepo Dagsorgsentrum in Bloemside 2 se Mandela Dag is Vrydag opgehelder deur Volksblad personeel, Ek is 'n Ster, Guardian Angels en ander borgers, toe elkeen van die 109 kinders handskoene, 'n missie en 'n serp ontvang het. Ek het so 17 jaar terug het ek die Ek is 'n Ster projek begin en so seker so 10 jaar terug het ek die Guardian Angels begin. Die Ster projek is daar om kinders met lewensbedreigende siektes se drome waar te maak. Maar met die projek het ek so betrokke geraak in die gemeenskap. Want dis maar waar die HIV en die AIDS kindertjies is en dan ook baie kinders wat kanker het. Ek het maar by die huise betrokke geraak, kleuterskole in die gemeenskap. En ja, dis my passie. Dis my lekker om met hierdie kinders te werk en dis my ongelooflik hoe die Bloemfontein gemeenskap, as ek my SMS'e uitstuur en goed vra, want ons vra nooit vir geld nie. Ons sê net, soos ons het nou gevra, bring vir ons brode, bring vir ons sweeties, bring vir ons stokkie lekkers. En hoe die gemeenskap absoluut uitgegaan het en net vir ons het ek dink in die 80 brode gekry wat ons kon smeer en ons het gister die heel dag brode gesmeer. En dit wat ons hier kon uitgee en mense wat, ja, die chippies gebring het en die Volksblad wat ingekom het en gesê het hulle word verlede jaar deel. Dis my derde jaar wat ek die handskoenprojek doen, maar wat Volksblad verlede jaar gesê het hulle gaan dit saam met my doen. En dit is net wonderlik, want ek het nooit soveel handskoene in my eerste jaar het ek soos 99 paar gekry en ons het ek en 'n vriendin gewees wat gebrei en gehekel het. En verlede jaar het ons 380 paar gekry en ek dink hierdie jaar het ons oor die 500 paar handskoene al. En hierdie jaar het ons natuurlik nou die missies en die serpe bygekry en ek dink ons het seker so 270, ek weet nie, ek dink meer, serpe gekry. So ons kon vir hierdie een kleuterskool met 150 kinders kon ons vir al die kinders vandag broodjies, serpe, handskoene, missies, alles gee. So ja, ek dink net die Bloemfonteinse gemeenskap is net ongelooflik, want hulle harte is regtig soos 'n warm op hierdie koue dae.